Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die ou Tenikwa berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxadeo Tuinroete se aanlyn boodskap. As ons nog nie ontmoet het nie, ek is Gerard en ek sien vandag uit om saam met jou te kuier terwyl ons verder gesels oor verhoudinge. Voordat ons dit doen, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, dankie, U is ons skepper en dat ons die waarheid in U, in Jesus, in die Heilige Gees kan leer ken. Die waarheid wat ons lei, ook in ons verhoudinge. Dankie Here dat U so betrokke is in elkeen van ons se lewens en dat U dit goed bedoel. U goeie Gees het U vir ons gegee om ons te lei, om ons te vul. En ons bid nou in Jesus se naam, Here, dat hierdie tyd so 'n tyd sal wees, 'n tyd van vervulling, 'n tyd van leiding deur die Gees, 'n tyd van bemagtiging, sodat ons al hoe meer U wil kan leef in ons verhoudinge. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So dis ons derde week met die tema wanneer liefde werk in verhoudinge. En ons gesels oor dinge wat ek en jy kan inoefen in ons verhoudinge, want dit wat ons inoefen, raak ons goed in. Natuurlik is ons vertrekpunt as dit kom by verhoudinge, as dit kom by ons hele lewe. Ons wat in Jesus glo, is dit 'n lewe in en deur die Heilige Gees. En dis waar ons begin het. Net so vinnig, Efesiërs 5, die opdrag word vervul deur die Gees, staan direk in verbintenis met een van die deelwoorde, dis waarna ons gekyk het, 'n ingesteldheid wat ons geroep word om in te oefen, word vervul deur die Heilige Gees, terwyl julle aan mekaar onderdanig is, uit ontzag vir Christus. Ons het hieroor gesels, dat daar 'n ingesteldheid is wat al ons verhoudinge kan help. En as jy die boodskap gemis het in week 1, waarmee ons die reeks begin het, gaan kyk gerus aanlyn. 'n Ingesteldheid wat jou kan help in al jou verhoudinge, om uit dankbaarheid en respek en ontzag vir wat Jesus vir ons kom doen het, sy lewe gegee om ons te dien, om die vraag te vra in al jou verhoudinge, in jou huwelik, met jou ouers, met jou kinders, in ons as 'n gemeente, by jou werk, in jou vriendekring, hoe kan ek jou dien? Practice playing second fiddle. Dis ons die reeks begin het. Verlede week het ons gesels oor die gaping. Wat doen ek en jy wanneer 'n gaping is tussen wat verhoudinge bedoel was om te wees? In 'n huwelik, in 'n gemeente, in vriendekring of tussen ouers en kinders. Wat doen ons wanneer daar 'n gaping is tussen dit wat verhoudinge bedoel was om te wees en dit wat ons tans beleef? En ons het laasweek hieroor gesels en ek wil jou uitnooi om regtig hierdie eerste 2 boodskappe weer te gaan herdink, te oorweeg en te implementeer, to put it into effect in jou verhoudinge. Dit wat jy in daai gaping insit, wanneer 'n verhouding nie is wat dit bedoel was om te wees nie. Dit wat jy daar in daai gaping insit, is een van die belangrikste dinge wat jy kan inoefen. Ons het verlede week hieroor gesels, ons het gesien dat Paulus vir 'n gemeente skryf wat onvolwasse is in hulle verhoudinge. Hulle doen presies die teenoorgestelde, as ag die een hoër as die ander. Hulle minag mekaar. En Paulus, hy skryf en hy bemoedig hulle, hy sien dit is 'n teken van onvolwassenheid en hy skryf vir hulle oor die liefde. En hy het 4 werkwoorde wat ons mekaar uitgedaag het en aangemoedig het om te oorweeg vir dit wat ons in daai gaping insit. Die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Bedek, dit skep 'n omgewing van veiligheid. Iemand, een van ons vennote sê in die week vir my, safety first is hoe hulle opgelei is.
in enige terapeutiese verhouding. Safety first. Mense moet veilig voel. Het bedek alles, skep so 'n omgewing. Ek beskerm die verhouding, ek beskerm die ander persoon. Glo alles. Ek kies om vertroue in te sit. Ek kies om hoop in te sit. En dis nie maklik nie, verduur alles. Ek kies om daai dinge in te sit en dit is iets anderste as wat die wêreld insit wanneer daar gapings is. Die wêreld sit wantroue, skepties. Hulle noem dit realisties, maar is eintlik skepties. En soveel keer word dit 'n self-fulfilling prophecy. So ek en jy word geroep en deur die Heilige Gees bemagtig. En dit het ons weer in 1 Korintiërs 13 ook gesien. Dis die hoofstuk wat kom na dat Paulus in 1 Korintiërs 12 skryf oor die werkinge van die Gees. Hoe die Heilige Gees werk in ons verhoudinge gaan hand aan hand. Die Gees wil ons vul en bemagtig om dinge in te oefen. Dinge soos onderdanig aan mekaar wees. Dinge soos bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Ons leer so baie uit Paulus in die Korintiërsbriewe en juis oor verhoudinge, want hoe het Paulus bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles? Hy was nie daar nie. Hy het die nuus gehoor van hoe die gemeente mekaar minag en verdeeld is en hoe sit hy die beste in daai gaping? Bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Hoe skep hy 'n omgewing waar mense kan leef, they can live up into their calling? Hoe skep hy so 'n omgewing? Hy doen dit ook deur sy kommunikasie. Dis waarop ons vandag wil inzoom. Volwasse Christelike, geesvervulde Christene is mense wat dinge inoefen in hulle verhoudinge. En een van die dinge wat anders behoort te wees in ons verhoudinge is ons kommunikasie. Dis hoe Paulus bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Hy kommunikeer met hierdie gemeente toe daar 'n gaping is. Nou as dit kom by kommunikasie, is daar daar's genoeg om 'n hele jaar, daar's genoeg om 'n hele paar jaar oor te preek. So ons kan onmoontlik nie eers die oppervlakte skraap nie. Ons gaan net 1 of 2 dinge kan sê en daar's soveel meer om te sê. Maar wat ek al agtergekom het wanneer dit kom by kommunikasie, voel mense baie gou, ek maak nie die kat nie. Ek sukkel met dit. En dan diskwalifiseer mense hulle self. So ek wil net eers te begin. As ons kom en ons praat oor kommunikasie, hoor wat sê Jakobus. As iemand nie met woorde struikel nie, is hy 'n volmaakte man. So vriende, ons groei nog. Ons is nog nie daar nie. Ons groei in volmaaktheid. Ons is nog nie daar wat ons reeds in Christus is. Dit is ons besig om in te groei. So moenie jouself diskwalifiseer as ons nou praat oor kommunikasie nie. Ons almal sukkel. Ons almal het groeiwerk. En ek wil jou ook aanmoedig, elke keer as ons oor verhoudinge praat, sê ons dit. Moet asseblief nie dink jy moet perfek wees nou al nie. God stel nie belang in ons perfeksionisme nie. Hy stel belang in ons groei. Waar kan jy 'n bietjie groei in jou kommunikasie? Waar kan jy 'n bietjie beter doen? Klein veranderingkies wat op die ou einde 'n groot impak kan maak in jou verhoudinge. So ons gaan bietjie gesels oor enkele aspekte van kommunikasie en ek wil saam met jou teruggaan na die brief waarmee ons die reeks begin het in Efesiërs, want daar skryf Paulus iets oor kommunikasie wat my en jou help om te verstaan. Okay. Dis hoekom hy toe hierdie gemeente onvolwasse is, hulle nie afskryf nie. Maar hy skryf op daai stadium sy langste brief, 1 Korintiërs. Dis nou, ek is nou by 1 Korintiërs se brief. Ons verstaan uit hoe Paulus oor kommunikasie dink en dit skryf hy in Efesiërs. Ons verstaan hoekom hy dan 'n brief soos Korintiërs skryf. Dis hoe hy dink oor die krag van ons kommunikasie. En ek wil net 'n klein gedeelte uit hierdie brief saam met jou lees of op fokus, Efesiërs 4 van vers 25 af. Paulus sê, daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam.
word kwaad, maar moenie sondig nie, laat die son nie ondergaan oor julle woede nie, moenie vir die duiwel plek gee nie. So hierdie gedeelte begin met 'n stelling oor hoe ons met mekaar praat. Lê die leuen af, vermy die leuns, praat elkeen die waarheid met sy naaste. Dis nogal 'n aanhaling uit Sagaria 8 uit. En as jy die hoofstuk gaan lees, as Paulus iets uit die Ou Testament aanhaal, het hy die hele hoofstuk in sy kop. Wel, hy 10 in die hele boek in sy kop. Maar hy fokus definitief op die hele stuk, die hele gedeelte, nie net die enkele versie. Die hele hoofstuk 8 in Sagaria gaan oor wanneer God intrek in sy nuwe tempel, terugkom na Sion in Jerusalem toe, en wanneer hy dinge regmaak. Wanneer dinge reggemaak word en God woon daar by sy mense. Nou dis waaroor die hele Efesiërs 1-3 gaan. Ons is nou die tempel van die lewende God. En hier waar God woon, ons is sy liggaam. Hier is kommunikasie geweldig belangrik. Praat die waarheid met julle naaste. Moenie ekonomies wees met die leuns nie. Praat die waarheid. Hoe ons praat. Vriende, miskien is dit nie die eerste ding waaraan jy sal dink as God intrek in sy tempel. Met ander woorde, ons vul met die Heilige Gees. Miskien is dit nie die eerste ding waaraan jy sal dink, ons kommunikasie is belangrik. Maar dit is regtig. En ek dink, as ons nou net gaan aanlees, gaan jy dit nog duideliker sien. Dit is regtig so, amper sê kop in een mis. Die twee gaan 100% saam. God wat nou in sy nuwe tempel, sy liggaam woon deur die Heilige Gees. En hoe ons nou met mekaar praat, is 'n diep geestelike ding. Ons sien iets hiervan al. Hy sê, moenie die duiwel plek gee. Hierdie gawe van spraak wat ons het, kan of iets wees wat vir die waarheid werk, of dit kan iets wees in 'n gesin, in 'n huwelik, in 'n gemeente. Wat en hoe ons met mekaar praat, kan iets positiefs wees, of dit kan 'n instrument wees in die hand van die bose. Ons het 'n sê ding en ek glo dit is regtig waar en vir baie dinge in ons geloof gebruik ons dit. Ons het 'n sê ding, dade praat harder as woorde. Maar dit lyk vir my, hoe dieper verhoudinge raak, hoe belangriker raak dit, dat ons ag gee op ons woorde. Dis asof dit so kop aan kop loop. Woorde in verhoudinge wat naby aan ons is, in 'n huwelik, in ouer-kindverhoudinge, vriendekring, in 'n gemeente. Woorde kan 'n geweldige impak hê. Positief of negatief. En ek wil gou die punt maak deur net dit in die negatief te stel. Hoeveel gesprekke het ek al gehad met studente, met jong mense, met mense wat getroud is, waar hulle vir my sê, ja, maar hy sê nooit. Of sy sê nooit. Of hulle sê nie eers. Wanneer 'n verhouding intiem is en betekenisvol is, belangrik is vir ons, is selfs wanneer woorde wat gesê behoort te word en nie gesê word nie, iets wat 'n geweldige impak op 'n mens kan hê. Hy het nooit vir my gesê hy is trots op my nie. Hy het nooit vir my gesê hy waardeer dit wat ek doen nie. Hulle het nooit dankie gesê nie. Ek wil net die punt maak, dat woorde in nabye verhoudinge so belangrik is, dat selfs ongesêde woorde 'n impak maak. En vriende, ons almal weet dit, né? Ons almal weet dit. Miskien kan jy nou, soos wat jy daar sit, aan voorbeelde dink. Iemand wat iets gesê het, en jy kan dit tot vandag toe herroep, woordeliks. Want dit het so 'n geweldige impak gemaak. So wanneer Paulus praat oor God wat na sy tempel toe kom, deur sy gees nou in ons as sy mensfamilie kom woon, ons is sy huis, is ons kommunikasie met mekaar in al ons verhoudinge, ook in die gemeente, dis waaroor hierdie gedeelte gaan, geweldig belangrik, want ons woorde dra krag.
Ek dink ons min mense wat met dit sal stry. Min mense sal sê, woorde dra nie krag nie. Maar een van die dinge wat ons baie keer moeiliker erken, is dat my woorde dra krag. Wie's ek nou? Jou woorde dra krag. Baie keer as ons aan die ontvangkant staan van woorde, dan maak dit baie sin. Ja, hy het dit gesê, en my hele lewe lang kyk ek nou al oor my skouer. Wanneer gaan dit gebeur? Of my hele lewe lang dink ek kan nie dit doen nie, want dis wat sy vir my gesê het. Baie keer as ons aan die ontvangkant staan van woorde, weet ons, erken ons, dit dra krag. Maar partykeer is ons nie so vinnig om te erken. Dit is ook so wanneer ons woorde uiter. So in hierdie gedeelte, Paulus skryf nou die volgende versie gaan oor die diewe in die gemeente, so nou iets oor dit sê, en dan gaan hy aan. Nie 'n enkele afbreekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder 'n woord wat goed is vir noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor, en bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie hulle met die oog op die dag van bevryding verseël is nie. Ek het al baie preek oor daai bedroef gehoor, baie mense wat al klomp dinge gesê het oor bedroef die Heilige Gees nie, maar hier is waaroor dit gaan. Ons woorde, my en jou woorde, Paulus skryf hierdie vir die gemeente, en hy sê nie 'n enkele afbreekende woord moet uit julle mond kom nie. Dis ek en jy. Ek kry partykeer die indruk, mense dink Paulus het die briewe geskryf vir die ouens wat moet preek, die pastore. Nee, hy het 4 briewe of 3 of wat ook al geskryf vir pastore, vir leiers. Die ander briewe is vir die gemeente. So hier is elkeen van ons hier. Ons woorde dra krag. En ons kan saam met die Heilige Gees werk deur ons woorde, of ons kan die Gees bedroef. Hoe bedroef ons die Heilige Gees? Deur afbreekende woorde. Ons dosent het ons geleer, words that cut to pieces. Dit gaan nie hier oor vuil taal nie, soos van die vertalings dit stel nie. Dit gaan letterlik oor woorde wat in stukkies sny. Jy kan in suiwer Afrikaans iemand vervloek. 'n Geweldige impak maak. En die manier wat Paulus hierdie sinne sê, dis elkeen van ons. Ons moet verantwoordelikheid vat. Ons is rentmeesters van ons woorde. Woorde kan afbreek, of dit kan opbou. En nou praat ons nie van woorde in die algemeen. Nou praat ons van jou woorde. My woorde. En kan ons dit net gou sê, hy sê so mooi, ons moet woorde spreek wat opbou, vir mense opbou, vir wat noodsaaklik is, of hoe hulle dit nodig het. Letterlik staan daar, dit moet woorde wees, wat genade gee, vir die mense wat dit hoor. So woorde kan of mense afbreek, of dit kan 'n manier wees. Ons weet mos nou genade kom van God af. Dit kan 'n manier wees wat ons saam met die Heilige Gees werk en kragtig in mense se lewens inbou, kanale van God se genade. Die NIV stel dit nogal mooi. Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. So wat ek hoor hier is nie, beteken nie, ek sê nou maar net vir mense wat hulle graag wil hoor nie. En daar's baie grappies oor dit, nê. Hoe lyk hierdie rok, of daar's baie goed wat, en partykeer, ek weet ons almal speel maar partykeer daai speletjies, ons is nou nie lus vir wat so drama ook al nie, so ons sê nou maar net iets om die vrede te bewaar. Maar dis nie waaroor hierdie gaan nie.
Hierdie gaan daaroor dat mense is in 'n proses van groei en ontwikkeling. Dis wat menswees is. Veral as ons nou sê ons is in Christus, dan is ons in 'n proses van groei en ontwikkeling. En ons is medebouers. Ons is geroep om mense te bou saam met die Heilige Gees deur hierdie gawe van spraak. Partykeer kan mense nodig hê dat daar iets gesê moet word wat hulle bevestig, wat hulle bemoedig. Joh, toe jy dit gedoen het, weet jy wat 'n impak positief dit op my gehad het? Partykeer het mense nodig om die moeilike gesprekke te hê. En hier wil ek jou uitnooi om iets te oordink. Dit lyk vir my, en ek het nou 'n bietjie gelees oor dit, hulle sê dis hoe ons breine ontwikkel het. Dit lyk vir my in ons breine is dinge soos kritiek woorde wat baie swaarder weeg as woorde van bemoediging of bevestiging. En dit wat Paulus hieroor skryf is altwee. Partykeer is wat iemand nodig het bemoediging, bevestiging. Soms is wat iemand nodig het teregwysing. Hier's iets wat nie pas nie. Hier's iets wat my bekommer en ek dink dit behoort jou ook te bekommer. Maar in ons breine moet ons besef dat sulke teregwysings, sulke woorde weeg baie swaarder. Dit het 'n baie groter impak. En daarom moet sulke woorde omring word met woorde van bemoediging en bevestiging. Anderste gaan hierdie woorde, al is dit hoe goed bedoel, daai teregwysing gaan afbreekend wees. As jy wil hê, as 'n ouer, as 'n leier by jou besigheid, as jy wil hê dat jou teregwysing krag moet dra, dat dit regtig 'n positiewe opbouende impak moet hê, moet jy verstaan, in ons breine het jy, ek wil nou sê 10 keer meer, maar daar is nou statistieke wat sê 5 keer. Dr. Gottman skryf in sy leierskapboek dat jy vir elke teregwysing, vir elke kritiese stelling, het jy 5 affirmation stellings nodig vir dit om 'n positiewe effek te hê. 5. Party mense sê 7, die ratio is 7:1, sodat mense net in hulle breine op woorde wat teregwys ook as opbouend kan beleef, het hulle 7 keer meer bevestigende woorde nodig. En vriende, net dit, ek wil net daar kan ons nou amper stop, né? En sê, sjoe, okay, kom ek evalueer hoe dinge in my huwelik is, in my ouer kindverhouding, en ook in my as kind se verhouding met my ouers. Moet dit nooit onderskat nie. Hoe sê die een dame, weet toe die vrou vir haar sê, joh, jy lyk so goed in die rok, toe haar vriendin, toe was dit vir baie nice, maar toe haar dogter dit vir haar sê, toe wil sy amper nie daai rok uittrek nie. Moet nooit onderskat wat 'n kind se opbouende woorde, die krag van opbouende woorde van 'n kind af kan wees nie. Nooit onderskat nie. Elke een van ons woorde dra krag. En as ek en jy wil hê dat selfs teregwysende woorde opbouend moet wees, dan gaan jy 'n ratio van ten minste 5:1, 7:1, en ek wil nou sê, partyverhoudinge is so droog aan positiewe, bevestigende, bemoedigende sinne, woorde. Hulle is so droog, jy moet gaan vir 50:1, net om weer die balans op te bou. Maar die punt is, Paulus sê, ons woorde is eintlik maniere wat ons of saam met die Heilige Gees kan werk, of die Gees kan bedroef.
En hoe werk ons saam met die Heilige Gees? Deur daarop te let dat ons woorde opbouend en nie afbreekend is nie. Dit beteken nie ek sê net vir iemand wat hy wil hoor nie. Dis baie keer cheap komplimente. Dis nie dit nie. Dis nie dit nie. Ons gaan nou so 'n bietjie meer praat oor wat is dit dan. Maar kom ons gaan verder. Daar's iets wat Paulus dan uitlig. Wat Jesus baie lank terug al gesê het. Hy sê, as dit nou kom by kommunikasie, dis waaroor hierdie hele gedeelte gaan, laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeu en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar met innige meelewing, terwyl julle mekaar vergewe, soos God in Christus julle ook vergewe het. Volg dan die voorbeeld van God as geliefde kinders en leef in liefde, net soos Christus ons liefgehad het en homself ter wille van ons oorgegee het as 'n offergawe aan God, as 'n offerande met 'n aangename geur. Ons is nou die tempel. Hier word nou offers gebring wat vir God aangenaam is. Hoe lyk daai offers? Vriende, hou op om te skei tussen die werking van die Heilige Gees en die liefde wat daar tussen mense, in die liggaam, in die gemeente, in die huwelik, in 'n gesin is. Jy kan nie meer daai twee skei van mekaar. Geestelike volwassenheid, Christelikheid is volwassenheid in liefde in ons verhoudinge. En ons groei daarin en ons werk daarin ter wille van God wat ons Vader is. Hy is ons voorbeeld. Hoe? Deur Jesus Christus wat ons liefgehad het en homself vir ons gegee het, en nou deur die Heilige Gees wat in ons werk en van ons sy vennote maak dat hierdie liefde kan groei. Ter wille van God drie-enig, werk aan jou verhoudinge. Werk saam met die Here en werk aan jou kommunikasie. En hier lig Paulus iets uit. Daar's 'n bron van kommunikasie. Kan of woede wees, en hy het klaar gesê, dan gaan ons saam met die duiwel werk. Geskreeu, gelaster, of dit kan 'n bron wees van innige meelewing, vergifnis, goedgesind teenoor mekaar. Dis 'n ander bron. Wat het Jesus jare terug al gesê? Want waar die hart van vol is, loop die mond van oor. So kommunikasie, woorde kom uit die hart uit. As daar probleme is in ons kommunikasie, moet ons kyk na ons harte. En nou wat beteken dit? Wel, beteken dit, Jakobus het gesê ons almal sukkel, so ons gaan nou maar bly sukkel totdat Jesus terugkom en dan gaan alles nuut wees en dis nou maar hoe dit is. Tot dan gaan dinge nie veel beter gaan as nou nie. Is dit ons ingesteldheid? Of het ons 'n ander oortuiging as dit kom by ons harte? En vriende, dit blyk vir my baie duidelik uit wat Jesus self gesê het en uit dit wat Paulus sê, dat Jesus juis gekom het as die oplossing vir ons harte. Hoe het die profeet al gesê? God het gesê hy sal vir ons met ons 'n nuwe verbond sluit. Hy gaan vir ons nuwe harte gee. En dit maak soveel sin as 'n mens daaroor dink, né? Hoeveel keer is daar dinge uit ons harte uit? Mense kommunikeer op 'n sekere manier. Hulle vrees vir verwerping. So hulle is sommer dadelik defensief, né? Hulle verdedig dadelik. Jy bedoel niks met wat jy sê nie, maar hulle beleef dit as 'n aanval, want daar's 'n stuk vrees vir verwerping, of 'n vrees vir die verloor van beheer, né? Dan kommunikeer hulle op so 'n manier, hulle probeer amper die hele tyd dinge manipuleer, want hulle is bang hulle verloor beheer. Baie keer steek mense hulle gevoelens weg. Baie keer val mense eers aan, die beste manier van verdediging is aanval. Baie keer onttrek mense. Hulle kommunikeer net meer nie, want daar's dinge in hulle harte. Nou wat nou? Wat daarvan? Tom Holliday skryf 'n baie goeie boek oor Relationship Principles of Jesus. Dit is so 'n 40 dae journey boek. En in die boek is daar 'n hele seksie oor die kommunikasie, en hy noem dit communication from the heart. Hy sê nogal, our words act like a bridge
or a barrier to connecting with others. Baie keer sukkel mense om te connect, want daar's vrese. Daar's dinge wat in hulle harte vasgesteek het. En nou moet ons die vraag vra, is dit nou maar dinge waarmee ons die res van ons lewens moet leef? Vriend, hier wil ek jou uitnooi om net gou weer 'n stap terug te vat. Dis nou nie waaroor vandag se boodskap gaan nie, maar sonder dit gaan ons altyd na Jesus kyk en sy liefde, sy voorbeeld, né? Hoe hy sy woorde gebruik het om mense op te bou. Tom Holliday sê, Jesus het nooit gekies tussen waarheid en genade nie, dit was altyd al twee in sy kommunikasie. En daai waarheid en genade het mense so opgebou, 'n tollenaar wat so uitgeskei was, wat deel van die leierskap word van die kerk, van hierdie hele beweging wat geskiedenis verander het. 'n Vrou wat uitgeskei was uit 'n samelewing uit, as gevolg van al haar verhoudinge met mans. En Jesus se woorde vol genade en waarheid wat daai vrou herstel, sy word die eerste sendeling in daai gemeenskap. En so kan ons oor en oor en oor mense se name noem wat deur die opbouende woorde van Jesus verander is. Maar as ons nie praat oor waaroor ons nou gaan praat nie, dan gaan die voorbeeld van Jesus altyd iets wees wat ons voel, ag, ek skiet so ver te kort. Ek gaan nie eers enige iets probeer oefen. As Paulus hierdie gedeelte oor kommunikasie begin, voor hy dit begin, skryf hy oor die lewe soos wat die wêreld lewe, en die lewe soos wat ons nou geroep is in, en wat deur die Heilige Gees nou in ons woon. Hy sê, ons kan nie meer so lewe nie, hoekom nie? Hy sê, maar julle het Christus nie so leer ken nie. Ons sien hoe Jesus se woorde is, opbouend, maar dis genade en waarheid. Ons sien hoe dit mense se lewens verander. Julle het tog van hom gehoor en julle is oor hom onderrig. Ons leer dit oor Jesus, volgens die waarheid wat in Jesus is. Maar hoor nou wat sê hy net daarna. Volgens die waarheid wat in Jesus is, naamlik dat julle, wat julle vroeëre lewenswandel betref, die ou mens moet aflê, wat as gevolg van sy misleidende drange vergaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid. Ja, Jesus is die toonbeeld van woorde wat opbou, woorde vol genade en waarheid. Maar die waarheid wat in Jesus is, sê, van jou en van my, daar's 'n ou mens, wat tot 'n einde gekom het, en daar's 'n nuwe mens gebore. Paulus gebruik hier die beeld van uittrek en aantrek, klere uittrek en aantrek, dit kom van die doop af. Mense het in die water ingegaan en hulle is gedoop en dan het hulle uitgekom en ander klere aangetrek en dit was 'n simbool van dit wat nou die waarheid is van hulle lewe. 'n Ou identiteit is nou afgesterf saam met Jesus. Dis Romeine 6, dit is Kolossense 3, dis die hele Nuwe Testament. Ons kan nie by die vrug begin nie, ons begin by die wortel, ons begin by die harte. Toe Jesus sterf, toe kom daar 'n ou Gerard, tot 'n einde, 'n ou hart, het saam met Jesus gesterf. En toe Jesus uit die dood uit opstaan, toe word daar 'n nuwe Gerard gebore. En nou deur die Heilige Gees woon hier 'n nuwe menswees, manier van menswees in my. En Paulus sê, nou moet ek vernuwe word deur die gees van my gemoed, deur hoe ek dink in my diepste menswees. Is ek nog hierdie mens? Nee. Ek is nou in Christus. Iemand wie se woorde tot die Gees se beskikking is om mense op te bou.
Dis wie ons is in Christus. Dit wat nou waar is van Jesus, soos die waarheid in Jesus is, ou lewe verby, nuwe mens, nuwe mens. Vriende, as jy so kan begin dink, en dit is basies tot alle groei in ons geloof. Ek is 'n nuwe mens in Christus. Ek trek hierdie nuwe klere aan. Nou is nou miskien soos my ou boet se klere, die baadjie is bietjie groot en ek loop 'n bietjie rond, maar ek gaan in hom ingroei. Dis die nuwe mens. Die waarheid van hoe Jesus deur sy kommunikasie mense opgebou word, is nou die nuwe mens wat in my woon. En nou wil die Heilige Gees my help om in te oefen. OK, dis nou wie ek is. Nou kom ek oefen dit, want dit wat ek inoefen raak ek goed in. Hoe kan ek my woorde tot beskikking van die Heilige Gees stel, om op te bou en nie af te breek nie. En dis natuurlik hier waar die diewe in die gemeente ons help, né? Ek verstaan nou nie lekker, maar dis baie duidelik dat die een versie gaan oor mense wat steel. Die een wat nog steel, moet nie steel nie. Hy moet eerder werk deur met sy eie hande te doen wat goed is, sodat hy het om vir die behoeftige te gee. So Paulus noem hierdie mense nie meer diewe nie, hy noem hulle mense wat nog steel. Maar daar's duidelik sulke mense in die gemeente. Nou, daaroor kan ons natuurlik baie praat. Ek onthou my ouma op 'n stadium vertel het, hulle het so arm geleef dat sy moes melk gaan steel by die bure, by hulle bokke, sodat my pa hulle kon bly lewe. So mens moet versigtig wees om te vinnig te kritiseer. Hier was 'n klomp arme mense in hierdie omgewing. En dis hoe hulle, that's how they made ends meet. Hulle het gesteel. Nou is hulle nuwe mense in Christus. Nou wat moet hulle begin oefen? Kan nie net ophou steel nie. As jy net ophou steel, gaan die versoeking baie groter wees om net weer te begin steel. Ophou steel, werk kry. Dis klaar challenge. Ek gaan teen vir die gemeente vra bid saam met my. Here moet ergens nou vir my deur opmaak, dat ek kan begin werk. En ek gaan goed doen met my eie hande. Ek gaan goed doen, dis goed om te werk. En wanneer ek dan werk, dan gaan ek met daai selfde hande wat ek gevat het, gaan ek begin gee. Vriende, dis vir my, dis nou van toepassing op mense wat steel, maar dis vir my so presies dit waaroor Paulus voor hierdie vers en na hierdie vers skryf, hoe woorde werk. Ons woorde was tot beskikking van 'n bose mag om af te breek. Ons wêreld is vol van daai stukkend. Nou is ons nuwe mense in Christus. Nou moet ons werk soek vir hierdie tong. Wat se werk? Werk om goed te doen. Werk om op te bou. Hoe doen ek dit? Wel, in die eerste plek vat ek verantwoordelikheid nou. Ek moet dit doen. Ek lê die ou mens af. Ek trek hom uit en ek trek die nuwe mens aan. Natuurlik net deur die krag van die Heilige Gees. Een van ons vennote vertel verlede week na verlede week se boodskap hoe hy toe hy Jesus begin volg het 'n rasis was. En hy het geweet, hy het nie die mense lief van ander rasse nie, maar hy het ook geweet dat dit Jesus se wil is. En hy het vir die Here gesê, hy kan nie dit doen nie, hy kan nie maak of hy hulle lief het nie. En duidelik het die Here hom gelei om anders te begin dink. Julle moet vernuwe word in die gees van julle gemoed, in julle denke, die gees van julle denke, hoe julle dink. Die Here het hom gelei en dit het so duidelik by hom opgekom. Jy het in jou ou mens nie eers die liefde wat jy vir jouself moet hê nie. Hoe kan jy nog ander mense lief hê? Maar nou, in Christus, deur die Heilige Gees wat in jou woon, is God se liefde in jou. Vat nou daai liefde, dis hoe die Here hom gelei het, en vat daai liefde wat ek in jou gesit het, dis hoe die Here vir hom gesê het, en gebruik dit om daai mense lief te hê. Dis die Heilige Gees wat ons nou kan inoefen, dat ons woorde nou opbouend word. Die Heilige Gees wil ons help, maar ek en jy moet verantwoordelikheid vat. Ons is rentmeesters van ons woorde, soos van enigiets anders in ons lewe. Vat verantwoordelikheid en dan begin uitkyk vir geleentheid, soos die ou wat gesteel het nou gaan werk soek. Begin soek vir geleentheid.
Soek vir geleentheid om wat te doen? Om op te bou in jou huwelik, in jou verhouding met jou kind, in jou verhouding met jou ouers. Soek, stel jou woorde tot beskikking van die Heilige Gees en begin kyk vir geleenthede. En vergeet cheap komplimente, dink daaroor. Word vernuwe in die gees van julle denke. Toe jy dit gedoen het, het ek het so waardeer. Ek hoef nie eens vir jou toe gevra het nie, jy het dit gedoen voordat ek gevra het, en ek het dit so waardeer, want dit het vir my gesê, jy dink aan my. Dink aan maniere wat jy woorde kan gebruik om op te bou. En as daar genoeg bevestiging, bemoediging was, gaan jy ook daai moeilike gesprekke kan hê, wat ons almal ook moet hê. Genade en waarheid. Soek vir geleenthede en begin dit dan oefen. Wanneer die ou wat gesteel het, begin gee, gaan hy besef, ek kan nie glo ek het gevat nie. Die insig oor menswees gaan so verdiep dat die versoeking om weer te steel amper gaan verdwyn. Want hy het iets nuuts ontdek. Die nuwe manier van menswees het hy nou ingegroei. Hy vat nie meer nie, hy gee nou. Wanneer jy jou woorde tot beskikking van die Here stel, en jy sien in jou verhoudinge, hoe dit mense begin bou, hoe jy saam met die Gees werk, nie meer die Gees bedroef nie, maar saam met die Gees werk, word dit 'n krag, wat maak dat ons juis dit kan inoefen, en dit word later soos 'n tweede natuur. Mense gaan by jou wil wees. Mense in jou verhoudinge gaan naby jou wil lewe. Hulle gaan jou kan vertrou met hulle emosies, met die waarhede van wat in hulle lewens aan die gang is, want hulle weet hulle is veilig by jou. Dit is hoe Paulus bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Dit is hoe Paulus, een van die maniere hoe Paulus ander hoër geag het as homself, is deur sy kommunikasie wat die Heilige Gees gebruik het om mense op te bou. En vriende, daai Gees woon in jou. Daai Gees maak van my en jou woorde nou kanale van genade. Stel jouself tot sy beskikking. En terwyl jy dit doen, soos jy wat gesteel het, gaan jy agterkom, is goed wat ook in my dieper menswees nou besig is om te skuif. Ek begin dinge anders sien. Ek begin anders na mense kyk. Dinge gaan verander, ook in hoe jy oor jouself dink. Ek hoef nie meer bang te wees vir dit nie. Ek hoef nie meer dit te vrees nie. Die Heilige Gees gaan jou attent maak op goed wat ook in jou dieper menswees moet skuif, sodat jou woorde al hoe meer nie iets is waar jy eers aan jouself dink nie, maar eers dink aan, hoe kan ek jou opbou? Dis iets wat ons kan inoefen, en wanneer ons dit doen, raak ons goed daarin, met die hulp en die krag van die Heilige Gees. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus. Die liefde van God die Vader. En die gemeenskap, die vennootskap, die nabyheid en werking van die Gees bly by jou. En so seën die Here ons. Amen. Vind dit was so lekker om saam met jou te kuier. Volgende week skop ons 'n nuwe faset van hierdie tema wanneer liefde werk af, wanneer ons op 'n ander aspek gaan fokus. Die Here seën vir jou.